Goeiedag, ek is Petrus. Die bekende Filippense 4 vers 7 sê: "En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal in Christus Jesus oor julle hart en gedagtes waak." Maar hierdie vers, pragtige vers, kom binne konteks. Vers 4 sê: "Verbly julle altyd in die Here." Vers 5: "Wees altyd vriendelik." Vers 6: "Moet oor niks bekommerd wees nie, maar in alles maak julle julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal in Christus oor julle harte en gedagtes waak." Nou amper die teenoorgestelde voorbeeld hiervan is dan, ons ken almal wat die Here red vir Israel letterlik bonatuurlik vanuit slawerny. En hulle is heel in hulle skik. Maar die oomblik toe hulle voor die Rooi See kom met die besef dat hulle sien Egiptenaar weermag is besig om hulle nou te agtervolg. Wat doen hulle? Hulle draai onmiddellik teen die Here en teen Eksodus 14 nou, teen die Here en teen Moses. Hoekom? Vrees. Julle sien, skielik kry die duiwel dit reg dat hierdie mense hulle self weer sien as normale mense. Mense wat vrees vir die vyand se werk en sy probleme. Nee, in stede daarvan om vanuit die vrees van die Here, die ontzag, die respek en die liefde van die Here te lewe, lewe hulle vanuit vrees vir die vyand. Ons self kan dit nie doen nie. As ek en jy vrees vat, as ons vrees vat in stede van totale vertroue op God, dan is ons maar net weer gewone mense met probleme en pense. Nee, julle sien, met God in ons en ons in hom, 1 Johannes 4:15. Wie ook al bely dat Jesus die seun van God is, God bly in hom en hy in God. En met God in ons maak ons met vrees letterlik met die vyand soos 'n rugbyspeler op die veld wat die bal het en hardloop en die ou wat kom om jou te tackle, hand off jy. Jy stamp hom in sy gesig met die palm van jou hand. En hoe doen ons dit met die vyand? Verbly jou altyd in die Here, altyd vriendelik, bekommerd oor niks, want in alles maak jy jou versoeke met danksegging, smeking en aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal in Christus Jesus oor jou hart en jou gedagtes waak. Amen.